Kolossense oordenkingsreeks saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. Vanmôre se tema is: hoe lewe jy? En ek lees vir jou uit Kolossense 3 vers 3 en 4. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus, wat ons lewe is, geopenbaar word, dan sal julle ook saam met hom in heerlikheid geopenbaar word. Met ander woorde, ek is dood, ek is begrawe in hom en goeie dinge is op pad. Want wanneer Jesus my kom haal, gaan daar heerlikheid wees. Waar? By hom, in die hemel. Ons is dood vir die wêreld en ons lewe vir die hemel. Kan jy onthou wat Petrus, Jakobus en Johannes gesê het in Matteus 17 op die berg van verheerliking? Here, dis awesome om hier te wees. Kom ons bly hier. Daar's iets in die mens wat in God se heerlikheid wil wees. God het ons gemaak om daarna te smag. Kan jy Moses onthou? As hy sê, Here, ek wil U sien. En Saggeus, hy klim in 'n boom om hom te kan sien. En wanneer ons hom ook so gaan sien, dis die ultimate plek om te wees. Nou, in die lig daarvan dat ons hemels gefokus moet lewe, wil ek die vraag vanmôre vir jou vra: hoe lewe jy? En waarop fokus jy? Mag die Here ons help in hierdie dag om bietjie te sien en te besef waarop is ons eintlik gefokus, as die woord sê ons moet op die dinge daarbo fokus. Mag die Here jou daarmee help in hierdie dag. Fokus op hom. Shalom.